goeie naam aan die mense wat op YouTube ingeskakel is. Ek gee net 'n oomblik kans want die sagte warm mekaar praat, so ons gaan nou begin. Goeienaand aan elkeen wat ingeskakel is. Prys die Here. Kom ons kyk of ek die klank reg het en alles. As mense ingeskakel is, ek gaan net 'n oomblik kans gee want dit help nie ek begin en die klank is nie reg nie. En dan met die grootste liefde dan skop ons af. Dankie Here vir u genade, ek bid u seën en vir openbaring kennis oor die woord asseblief Here Jesus in die kosbare naam asseblief Here. Amen. Wel goeienaand aan elkeen. Sit asseblief jou waarvan af jy kyk, as jy nie omgee nie in die kommentaar en mag die Here vir jou seën. En dis lekker om weer saam met julle te kan wees. Ek was in Israel gewees vir 'n laat sê net of die klank reg is of is hy te hard. Maar ek was in Israel gewees vir 'n tyd. Eindelik soos iemand sê dat ek was die hele jaar in Israel en ek is maar onlangs terug, so ek dink nee man, dis seker ook 'n waarheid daai. Maar dis 'n voorreg om elkeen te kan om weer saam met julle te kan kuier. Asseblief like hierdie video en share die video, sê net as die klank reg in die kommentaar, laat ek net sien. En prys die Here, dan begin ek oor 'n sekond van nou af, skop ek af en dan begin ons amptelik. Right. OK. Het lyk of almal sê die klank is reg. Sê maar net daar van wat se area af kyk julle. Prys die Here. Is lekker om saam met elkeen van julle te kan wees. OK, taboe deel 18. Ek het deel 17, as julle kon onthou, het ek gepraat oor ek het vanaand self kyk waar ek was die 70 bulle van Sukkot. En ek hoop dit het vir julle iets beteken, ek glo dit het vir julle baie beteken. Nou geliefdes, vanaand wil ek graag aangaan en ek is besig om te wil overlap met die taboe. So van die een kant af is ek besig om nou te probeer 'n brug bou om van die een onderwerp na die ander onderwerp oor te skakel, maar ek kan dit nie net doen nie, want anders te gaan julle my mis as ek hierdie kant is bedoelend met as ek sekere dinge verduidelik, so ek probeer om dit saam te vat, en ek dink vanaand se onderwerp is 'n goeie begin en 'n goeie samenvattingsplek waar ek dan kan oorgaan om met julle te gesels. So prys die Here en alle eer aan die Here. Like asseblief hierdie video as julle kyk en share hierdie video, like hom, share hom, noem iemand se naam in die kommentaar wat jy wil hê moet hierna kyk en prys die Here. Ek glo dat die taboe beteken vir julle baie. Nou, geliefdes, ek het gepraat in hierdie hele taboe reeks, daar was kere in die verlede wat my aandag afgetrek was as gevolg van die en daai en wat. Nou, ek gaan nou net aan, dis al wat ek doen, is ek fokus net op wat ek wil graag deurbring, want dit die content, en vergewe my Engels dat ek tussen deurbring, maar die informatie is belangrik en dit moet oorkom suiwer en reg, soos wat het veronderstel is om oor te kom. So, ek gaan net aangaan, en ek vertrou dat die Here mense sal stuur wat hierna moet kyk, en ek weet nie almal verstaan, vooral as jy hier in die middel inklim, soos nou jy by deel 16 of 15, gaan jy nie verstaan waar oor hierdie taboe reeks gaan nie. Die taboe reeks gaan oor juis die onderwerpe in die Bybel wat nie oor baie gepraat wat taboe onderwerpe is. Dit gaan oor taboe onderwerpe. Die aanvanklike ding was gewees dat ek wou graag gehad het om ek wil die verskynsel, die bonatuurlike verskynsel wat meer en meer plaasvind
wat mense ken as die UAPs en die UFO's en sovoorts, ek wou daar oor begin praat het en wat die Bybel te sê, want daar kom 'n tyd van disclosure en ek sien hulle het vandag weer 'n ding ge, maar dit was die aanloop gewees. Ek het self nie geweet dat hierdie reeks gaan so bou soos wat hy is nie, en alle eer aan die Here, en die mense is regtig, en alle eer aan die Here, mense is aangeraak en ek waardeer dit, en alle eer aan die Here daarvoor. So die taboe reeks gaan alles oor dit wat taboe is, wat mense, soos ek sê, wat mense nie oor wil praat nie, en of nie oor wat daar nie duidelijkheid is nie, want kom ons wees eerlik, daar is baie skrifte in die Bybel wat mense nie, waaraan nie baie duidelijkheid oor is nie, soos byvoorbeeld die keer, ek meen, dis ek kan nou vir jou voorbeelde voor jou gooi, dan gaan jy die hele tyd vir my vraag, wat beteken het, so ek wil nie te veel voorbeelde gee nie, maar soos byvoorbeeld in Exodus 4, waar die Here vir Moses, hoekom wou hom doodgemaak het, en hoekom het sy vrou dit gedoen, en dat gedoen, en hoekom het Elia, nadat hulle die altaar gebou het, of toe hy gebou het op die berg Karmel, hoekom het hy gesê, gaan haal vir my water, en gooi dit uit, op hierdie altaar, hoekom het hy dit gedoen, was dit net omdat hy niks anders te gehad om te doen nie, was dit omdat hy dalk net die effect van die vuur groter wil gehad het, nee, jy sien hy het sin gespeel op sekere goeders wat hulle verstaan uit daai tyd, wat verlore is in kommunikasie vir my en jou, omdat ons nie meer die context, grotendeels omdat mense nie die context van die verhale in die Bybel, klomp verhale verstaan nie, daar's klomp sulke dinge wat ek kan nou baie voorbeelde gee, ek wil nie te veel gee, en soos ek sê, anders gaan ons die hele tyd bezig wees met dit, en soos met die plaag van Egypte, hoekom het die Here spesifiek dit gedoen, en hoekom het die tovenaars het hulle precies dieselfde reg gekry, wat het werkelijk daar gebeur, en vele ander skrifgedeelte, en ons gaan nog by alles uitkom deur die genade van die Here. So vanavond wil ek graag praat in taboe deel 18 oor die hemelse hof, oor die heavenly court en Godse council. Nou die Engels, soos ek sê, al my studies is altyd net in Engels, so dit is my makkeliker om baie woorde en uitdrukking in Engels te kan sê, en so verdra my asseblief daarvoor. Maar wanneer ons praat oor die hemelse hof, nou ek weet dat daar is a teaching daar buiten, en ek distansieer my geheel van dit, so verstaan baie mooi, ek teach nie wat ek hoor, ek het gehoor van mense wat sê, jy kan in die hemelse hof ingaan, en daar is blijkbaar so a teaching daar buiten wat jy, en ek het al na een van die teachings geluister, van jy kan in die hemelse hof ingaan, en dit en dat doen, in die geestelike, asseblief, ek distansieer my van die teaching, ek wil hier praat suiwer uit, wat die woord van die Here sê, en wat, en is Godse hof, en wat gebeur in Godse hof. Nou, by dit gesê, gaan ons dan hierby afskop, soos ek sê, om te praat oor die heavenly court, oor die hemelse hof, en Godse raad, Godse council. Natuurlijk, die vraag wat mense sou vra is, en wat ek al in die verlede gesê het, dat mense sal vra, hoekom het God 'n hof nodig? Mense kan dalk daai vraag vra, hoekom het God 'n hof nodig? Hoekom het God 'n raad? Hoekom is daar iets soos 'n heavenly council? Die antwoord is dat God het dit nie nodig nie. Net soos wat hy vir my nie nodig het en vir jou nie nodig het nie. Net soos wat God nie die kerk nodig het nie. Die kerk, ek praat van die bruid van Christus, hy het ons nie nodig nie. God kon net daarin gedink het om mense te red, en dan was mense gered, maar die Here kies om mense te betrek by sy plan om dit uit te voer. Ons sien die geval, byvoorbeeld, om weer terug te kom na Elia toe, dat die Here wou reën op die aarde laat reën het, maar Elia moes gebid het, en hy het 7 maal om neergebuig, in 1 Konings 18 kan jy daarvan gaan lees, het hy, verskoon my, 7 maal om neergebuig en gebid, hoekom het die Here om op die eerste keer geantwoord, enzovoort, as het al reeds in die hart van die Here was, om reën te stuur. Jy sien, God involves mankind in his plan, to execute his plan on earth. So, en dan het ons die onse Vader, soos in die hemel, so ook op die aarde. So, net soos wat God hier op die aarde, die Here hier op die aarde, mense gebruik vir sy doel, om sy doel te bereik en om sy doel uit te voer en om ons te betrek, om te evangeliseer, om mense te bereik en om dit te doen en dat te doen, net so ook het God 'n hemelse familie.
kom ons gebruik daai woord, 'n hemelse familie, lede van sy en daaruit is ook 'n tipe van die ekklesia, as jy daai Griekse woord wil gebruik, die kerk, nie die kerk, ek vat dit as 'n voorbeeld asseblief, dat God gebruik die hemelse wesens om van sy planne uit te voer, en ons sien dit, en vanaand gaan ons daarna kyk. Ek hoop julle is opgewonde, ek hoop julle is raar opgewonde, vooral vir volgende episodes wat voorlê, gaan ons bykie kyk na, byvoorbeeld vanavond gaan ek dalk aanvat, Esegiels, toe hy die gesig gesien het, nie die gesig nie, althans die gerib gesien het, wat by Godse troon staan met vier gesigte. Hoekom die vier gesigte, en wat het werkelijk daar gebeur, en op 'n ander plek in Esegiel, die vlerke wat vol oë is, hoekom was dit so gewees, wat het Esegiel gesien, en hoe het hy dit oorgebring, en hoekom was dit so gewees, en ons gaan al die vraag deur die genade van die Here beantwoord. So ek hoop julle sien uit, sê net iets in die kommentaar, sien julle uit, as julle opgewonde, prys die Here, en ons bly natuurlik in die woord van die Here, en in die konteks van die tyd, toe die woord van die Here geskryf was. So, vanavond gaan ek, soos ek sê, gaan ons begin met die hemelse hof. Nou, dit is duidelik vanuit die woord van die Here uit, dat God 'n hof het, 'n hemelse hof. Weereens die vraag, as jy akademies soos ek dink, dan sal jy vra, hoekom het God, maar ek het nou klaar geantwoord, so, baie keer sal jy sien, ek sit en redeneer, nie redeneer nie, maar ek vraag, en dan sit ek wat eintlik die vraag vra, myself beantwoord, maar dis hoe skoliere ook dink en akademikus en sovoorts, is om 'n ding uit 'n mooi woord debat, nie 'n lelike debat wat jy nou aan dink nie, praat van om sekere vrae te vra en die antwoorde daarvoor te soek en. So prys die Here, weer eens welkom aan elkeen wat bietjie laat is, asseblief like die video en share die video en noem iemand se naam wat jy wil hê moet kyk. So ek gaan in die Engels dit quoteer. Die rede daarvoor is dis net vir my beter om in die Engels dit vir ons te lees, en natuurlik as ek na my sagte ware toe gaan, dan kan ons daarna kyk en na wat die woord van die Here sê. So ons gaan nou praat oor die hemelse hof, laat ek net hier insit. Die eerste skrif wat ek graag wil hê ons moet na kyk, is natuurlijk die skrif wat julle almal ken, waartoe ek altyd blaai, en waartoe ek altyd gaan om dit te wys, en ek het hierdie skrifgedeelte al redelik diep in bespreking het ek het al gehad, soos julle weet, en ons het al baie aan hierdie skrif toe gekyk. Vanaand gaan ons weer na dit kyk, we're gonna pick up other traces and other information from out the word of God, en dan gaan ons aanbeweeg, en dan gaan ons mooi kan sien, die hemelse hof, lede van Godse hof, wat hulle doen, wat, hoekom hulle, en. Maar hierdie skrifgedeelte natuurlijk is baie powerful, die hele woord is powerful, maar ek bedoel, Psalm 82, Jesus quoteer ook Psalm 82, toe hy sy godheid verdedig het in Johannes 10, maar nie te min, die woord van die Here sê, God has taken his place in the divine council, in the midst of the gods, he holds judgment. So, die eerste ding wat ek wil hê, julle moet oplet, en ek het dit in die verlede gesê, maar vir die mense wat dalk nou, as jy nog nie gekyk het nie, beveel ek aan, gaan terug en kyk van deel 1 af. Maar God is die Hebreeuwse woord Elohim, ek kan het duidelik sien, en ek het het al baie bewys, ek dink hier is nodig om het weet te wys, maar jy bo Elohim, dit kan beteken, dit kan in die meeste van die tyd verwys het na die enkelvoudige God van God toe, die skepper God, maar het beteken ook gode en deities. Die woord van die Here gebruik die woord God, Elohim, die Hebreeuwse woord Elohim, vir baie meer as net die God, die skepper God, ook vir gode, die gode van die nasies, ook vir demoniese magte, ek sal het later vir julle wys in Deuteronomium 32, ook die woord Elohim, Samuel wie dood is, enzovoort. So nou sê God, dit spreek van die skepper God, en ek gaan julle nou nie verveel om te verduidelik hoe die werkwoord, hoe dit ons weet, dit is enkelvoud, en dan is in die meervoud in die Hebreeuws, maar kom ons gaan dit aan, dan volg julle maar soos ek praat. God has taken his place in the divine council. Nou, jou Afrikaans gaan so lees, laat ek net, verskoon my mense, ek wil net kyk hoekom het hy nie oorgeskakel, soontoe nie, laat ek net
Hy was veronderstel om oor te skakel. Ook saam met die res van hy. Oké, okay. Jou Afrikaanse Bybel lees as volg. Hy sê, God staan in die vergadering van die gode. Oké, okay, so ons het God, Elohim, staan in die vergadering van die Elohim. Dis wat het in die Hebreeus ook sê daar. Dis baie duidelik vanuit die Hebreeus uit, dat dit is wat die woord van die Here sê. Sorry, ek sien my program is bietjie die mekaar hier so. Let kyk wat hier aangaan. Oké, okay. God staan in die vergadering van die gode. Hy hou gerig te midde van die gode. Die Engels weer, ek hou van die ESV, God is taken his place in the divine council. En hoor wat doen God? In the midst of the gods, meervoud gode, he holds judgment. So ons kan duidelik hier so sien dat die hemelse hof wat aan die gang is. En ons sien, en ek het dit in die verlede verduidelik, so gaan terug na die vorige video's toe waar ek verduidelik het Elohim, ek het mooi probeer, ek dink ek het die episode toegewy net om te verduidelik oor die Elohim, en ek sal in die toekoms weer oor dit gaan, dat mense dit kan onthou en dit in hulle in kan insink. Elohim is meervoud, in hierdie geval is hy enkelvoud, die eerste woord God is enkelvoud, as taken his place in the divine council, so daar is divine council, daar is 'n hemelse raad, die Afrikaans sê, God staan in die vergadering van die gode, nou, hierdie is definitief nie die drie eenheid nie, en glo my, jy wil nie die drie eenheid die hê nie, want dan sit jy met 'n heresie, want God straf hierdie gode, die Bybel sê, hou gerig, he executes judgment, hy hou gerig te midde van die gode, en nou sê die Here vir hulle, dat in vers 2, how long will you judge unjustly and show partially to the wicked, Sila, give justice to the weak and to the fatherless, so jy kan sien God is bezig om te sê wat het hy teen hierdie gode, hy sê, nou gaan hy aan, dan sê hy in vers 6, I have said you are gods, en dan gebruik hy woord sons of the most high, ok, I said you are gods, so hierdie gode, word ook genoem the sons of the most high, all of you. Nevertheless, like men you shall die and you shall fall like any prince. Met andere woorde, jylle is gode, jylle word genoem sons of the most high, in die Hebreeus is Elyon, en jylle is seens van die allerhoogste God, en die Bybel sê, hulle is gode. So God staan duidelik en hy hou gerig te midde van die gode, en hy executes his judgment. Duidelik, a heavenly throne room scene where God executes judgment on other members of the divine council, of his divine council. Does it make sense? Vers 6 weer eens, I said you are gods, so God oordeel hulle. Baie interessant hierdie. Kom ons gaan na nog een geval toe waar ek, want mense sal gewoonlik sê, vooral as jy een commentaar optel van die Nieuwe Testament. Julle moet verstaan dat in die theologiese wereld, wanneer jy kry jou, soos ek al in die verlede verduidelik het, jy kry jou predikers ensovoorts, en dan kry jou pastore wat een sekere vlak van theologie bestudeer, dan kry jy meer ernstige theologiese, en dan kry jy wat jy, dan een theoloog, en dan kry jy, dan gaan dit op, en dan kry jy uiteindelik een skoolier. Nou, jy moet verstaan, wanneer het by die vlak kom, split die theologiese wereld, want een ou focus byvoorbeeld, sy thesis is op A gewees, of op B gewees, op C gewees, so Nieuwe Testamentiese skoliere, hoor wat doen hulle, hulle is in die Nieuwe Testament, nie dat hulle die Oude Testament nie ken nie, maar een Nieuwe Testamentiese skolier, sy area van focus is op die Nieuwe Testament, die Oude Testamentiese skolier, sy area van focus is op die Oude Testament, en dan sal hy gewoonlik daar binnen een area kies wat hy op focus, so as jy een Nieuwe Testament optel, commentary, wat geskryf is dier 99% van die tyd dier Nieuwe Testamentiese skoliere, dan sal jy lees dat hulle sê dat hierdie gode van Psalm 82 is gewone mense, dan sal hulle Johannes 10 aanhaal, en dit is absoluut, maak nie sin, dit is,
dit maak glad nie sin nie, dit is nie die waarheid nie, ek, jylle kan self dit gaan uitcheck, dat dit nie die waarheid is nie, dan sal hulle sê, hierdie God is gewone mense, nee, die Bybel sê duidelik, dat God stands in his divine counsel, in his divine counsel, and he executes judgment among the gods, en dan sê in vers 6, have I not said you are God, you are the sons of the most high, en dit is waar die probleem inkom, maar om vir julle te bewys, dat hierdie is werkelijk Godse counsel, Godse raad, wat in die hemel is, moet ons na Psalm 89 toe gaan. So, kyk wat sê Psalm 89. Hy, die Psalm skrywer, skryf, ek hoop julle kan sien op die skerm, sê vir my of julle kan sien. Laat ek kyk of ek hierdie gedeelte bietjie kleiner kan maak, dat julle kan beter sien. Okay. Hy, ek hoop julle kan mooi lees, daar hy sê, hoor nou wat sê die psalmskrywer, let the heavens, shamayin, is die woord daar, die Hebreeuse woord vir heavens, let the heavens praise your wonders, O Lord, so, wanneer ek volgende week begin praat oor engele en begin in detail gaan oor die engele, sal ons weer terugkom na die woord heavens toe, want dit kan beteken letterlik die heavens, dit kan ook beteken the place of residence, but it can also mean assembly ones, maar ek sal, ons sal later weer terugkom daarin toe, hy sê, let the shemahin pray the heavens, praise your oneness, O Lord, your faithfulness, hoor wat sê, in the assembly of the holy ones, so duidelik het ons weer, throne room scene, wat ons hier kan sien, hy sê, let the heavens praise your wonders, O Lord, your faithfulness in the assembly of the holy ones. Hierdie holy ones is Kiddushim, dit is die, dit spreek van die hemelse raad, van die hemelse raad. Ek dink die NRSV sal dit ook vir ons baie duidelik stel hierso. Hy sê, O Lord of hosts, who is like you, O Lord, your faithfulness around you, maar kom ons gaan net terug na die ESV toe, for who in the skies can be compared your assembly of the holy ones. Kom ons gaan net weer terug na die ESV toe, dan, ek gaan dit net weer lees, jammer dat ek nou daar bietjie sidetracked geraak het, ek wil net seker gemaak het, dat die ander vertalings, ek wil net kyk hoe hulle hom vertaal het. Let the heavens praise your wonders, O Lord, your faithfulness in the assembly of the holy ones. Nou gaan hy aan, hy sê, for who in the, wat is die woord? Wat is die woord wat nou gehighlight is? Dit is skies. So duidelik sê die psalmskrywer, for who in the skies can be compared to the Lord. Hy gaan aan. Who among the heavenly beings is like the Lord. Duidelik. Hoe duideliker wil jy dit nie sien, dat in die eerste plek is hierdie nie op die aarde nie. Ek meen die psalmskrywer sê dit baie duidelik, hy sê dat, om weer het veel te lees, hy sê, for who in the skies can be compared to the Lord? Wat is die context? Die context is die Holy Ones. Psalm 82 het daar ook vir ons daarop uitgebrei. Hy sê, for who in the skies can be compared to the Lord, en hy bevestig dit om verder aan te gaan om te sê, who among the heavenly beings is like the Lord, a God greatly to be feared in a council of the holy ones. Nou is my vraag aan jou, waar is hierdie holy ones? Is hulle op die aarde of is hulle in die hemele? Ai, ek wens hy blokkie wil weggaan. Waar is hierdie council? Is hulle in die hemel of is hulle op die aarde? Wel, jou Bybel maak het duidelik, they are in the skies, they are in the heavens. That's why he says, let the heavens praise your wonders, O Lord, your faithfulness in the assembly. So there's assemblies among the holy ones. For who in the skies can be compared to, die is die hoofletter Lord, wat verwijs dat het is die heilige naam van God. Who can be compared compared to Yahweh? Who among the heavenly beings, ek moet gou iets hierso kyk, holy ones,
Kadosh, dis Kadoshim, wat beteken weer eens die hemelse wees. Ek wil net vir myself hier seker gemaak het in die Hebreeus, dat the Holy Ones, dan sê hy, great, God greatly to be feared in a council of the Holy Ones, and awesome above all, who are around him. O Lord of hosts, beteken weer eens, God se raad. Is dit nie al klaar vir jou tip of, en nie net een tip of nie, dis blatant regheid, dat jy kan sien dat Psalm 82 het niks nommer 1 met die mense uit te waai nie, dis nie jode, want dis wat jou nuwe testamentiese kommentaar gaan sê, dit is jode, dit is die joodse owerhede, dis nie dit nie. Ek meen Psalm 89 brei daarop uit, who in the skies can be compared to the Lord, who among the heavenly beings is like the Lord, a God greatly to be feared in the council of the Holy Ones. Baie duidelik dat dit in die hemel is. So, ek hoop dit maak vir jou sin. Jy begin so lang sien, jy sien dit is hemels, dit is in die hemel, dit is God se raad. En natuurlijk, daar was lede van die raad wat afvallig van die Here geraak het, en dis waar oor die rest van die ander taboureeks gaan, en dis waar oor Psalm 82 gaan, is omrede die ouwens afvallig geraak het van die Here, het God oordeel teenoor hulle uitgespreek. Dis hoekom Psalm 82 daarop uitbrei, is God has execute judgment among the gods, want daar was coercion geweest, al het gerebeleer teen die Here, en ons sien dit in verskeie skrifgedeeltes, en julle moet die rest van taboe gaan kyk, as julle dit wil, die verlede gaan kyk, wat ek daar vergewys het en verduidelik het. Ok, so kom ons gaan na 1 Konings 22 toe, hier is ook een bekende skrifgedeelte, en dan gaan julle die hemelse, gaan ons bykie meer dieper sien, en ek het dit al in die verlede genoem, jy gaan bykie meer duidelikheid sien van wat aangaan in die hemelse se leerskap, en in die hemelse hof. Mense, sê net iets in die kommentaar, is dit so ver, is dit veel awesome. So daarvoor gaan ek gaan na 1 Konings 18 toe, excuse, 22 toe, en dan gaan ek dit die verduidelik. So, wat er gebeur het, is die noordelike ryk het afvallig geraak van die Here. Natuurlijk, Agab het erg teen die Here gesondig, en die Here wou vir Agab doodgemaak het. Dit was duidelik dat die Here, en om te dink, die Here, dit was in die Here se hart om Agab dood te maak. Die Here wou vir Agab doodgemaak het. Maar, en hier kom die awesome ding, is dat die Here het toegelaat dat sy hemelse raad insette hê oor hoe Agab sy einde moet plaasvind. Dit wys ons weer agter die skerm. As ek hierdie net vir julle gesê het en nie skrif gehad het, nou sê julle gesê het, kan nie wees nie. Maar dis wat die woord van die Here vir ons sê. Dit was in die hart van God om Agab dood. Dit was tyd vir Agab om dood te gaan. Dit was die Here wou hom doodmaak. Maar die Here het gesê, hoe gaan ek Agab laat doodmaak? En die Here het toegelaat dat hulle inset te lewer. So kan jy sien, daar is God laat toe. God is die execute, he executes it at the end. Hy is die ene wie dit uitvoer, of wie die goedkeuring daarvoor gee, maar hoe dit uitgevoer word, laat die Here oor, om, en ons gaan dit op ander plekke ook sien, net soos op aarde, is die Here se opdrag, maak disippels, ons moet disippels maak, hoe ons dit doen, die Here laat my en jou toe, om te besluit, hoe ons gaan, en wat ook al, net so ook, in die hemelse, met die hemelse leerskare. So, Agab, tyd vir hom om te gaan. So, toe sê die boodskapper, wat toe gebeur het is, net om vir julle die achtergrond te gee, is dat daar profete, Agab sit op sy troon, en Jehoshaphat sit langsom op sy troon, dit is die twee konings, die een koning van Israel, en een koning van Juda, die koning van Israel, en koning van Juda, hulle sit op hulle troone, en Jehoshaphat dien die Here, en hy vra, luister hier, voordat ons gaan om Ramot Gilead, weer terug te kry, want het behoort werkelijk aan ons, ek sal saam met jou uittrek Agab, maar laat ons het eerst dier die Here raadpleeg, wat ons moet doen, en
Agab kry toe so 400 profete by mekaar en hulle begin te profeteer en te sê, gaan uit Agab, Here, jy gaan jou oorwinning gee, jy gaan wen, jy gaan oorwin, gaan uit, gaan wen, jy en Josafat trek, maar Josafat het in sy gees glo ek iets nie, hy het nie lekker gevoel oor hierdie situasie nie, en hy sê toe vir Agab, joh Agab, ek hoor wat al hierdie 400 profete sê en hulle manifesteer selfs hier met dinge hoe hulle vir my wys hoe ons gaan stoot en ons gaan wen en alles, maar is hier nie nog een iewerste profeet van Yahweh nie? Is daar nie 'n profeet van die Here hier wat ons deur hom kan raadpleeg nie? En Agab sê toe, ja, daar is een, maar ek like hom niks. Sy naam is Micha, want hy profeteer altyd net sleg oor my, nie goed nie. Hy profeteer altyd net die ergste goed oor my. En Josafat sê vir Agab, moet nie so praat oor die man van God nie, laat hom haal en dan laat hy vir ons sê wat ons moet doen, wat sê die, laat ons die Here deur hom raadpleeg. En toe gaan die boodskapper toe uit om vir Micha te haal. En die woord van die Here sê, toe sê die boodskapper, hier gaan hy nou om vir Micha te gaan haal, toe sê die boodskapper wat gegaan het om Micha te roep vir hom dit, kyk toch, die woorde van die profete is uit een mond goed vir die koning. Daai 400 profete, hulle almal sê dieselfde ding, so julle moet asseblief laat jou woord toch ook wees soos die woord van een van hulle en spreek goeie dinge. Maar Micha sê so waar as die Here leef. Sien, Agab het Baal gedien en Micha het die Here gedien, hoofletters wat verwys, dit wys vir ons in Hebreëus is daai die heilige naam van God. Maar Micha sê so waar as Yahweh lewe, voor waar wat die Here vir my sê, dit sal ek spreek. Toe hy by die koning kom, dis nou Micha, hier kom hy by Agab aan. Toe hy by die koning kom, sê die koning vir hom, Micha, sal ons na Ramot in Gilead trek om te veg, of sal ons dit laat staan? Nou kyk nou wat doen Micha. Micha is eers sarkasties met hom. En hy antwoord hom, trek op, en hy sal voorspoedig wees. Hy is sarkasties. Hy sê, trek op, jy sal voorspoedig wees, en die Here sal dit in die hand van die koning gee. En die koning sê vir hom, hoeveel maal moet ek jou besweer, hoeveel keer moet ek jou nou dreig, dat jy niks as die waarheid in die naam van die Here tot my moet spreek nie. Ek kan sien, jy steek iets weg van Micha, en hoeveel keer moet ek jou nou besweer, hoeveel keer moet ek jou nou dreig, jy moet van die waarheid spreek. En toe gaan Micha nou begin te spreek, en hy sê, daarop antwoord hy, dis Micha nou. Nou kyk nou wat het hy gesien. Hy sê, ek het die hele Israel gesien, verstrooid op die berge so skape wat geen wagter het nie. En die Here het gesê, hulle het geen heer nie, laat elkeen in vrede terug aan sy huis. So duidelik, sê Micha, luister hier so, Israel is sonder een herder, daar is nie een regte koning nie, jy is al koning, eintlik wat hy gesê het vir Agab is, jy sit al op die koninklike troon en jy is in die koninklike posisie, maar jy is geen koning nie, want jy sorg nie vir die kudde van die Here, vir Israel nie, jy lei hulle nie in die weg van, jy rig hulle nie, volgens die orde van God nie. Dit is toe Agab, nou weer een tantrum gooi, en hy sê, toe sê die koning, dis nou Agab, die koning van Israel, vir Josafat, het ek nie vir u gesê, hy profeteer van my niks goed nie, maar onheil. Verder sê hy, dis nou Micha, nou hoor nou wat gebeur hier so, en mense sien dit in. Daarom hoor die woord van die Here. Ek het die Here sien sit op sy troon. Daar is 'n belangrike woord om te onthou. Ek het die Here sien sit op sy troon. Hoekom lê ek nou klem op dit? Want jy gaan dit nou weer sien. Whenever there's a seating taking place, you know it's a council meeting. En ek het die Here sien sit op sy troon, terwyl al die hemelse leerskare by hom staan, aan sy regter en aan sy linkerhand. Wie is hierdie hemelse leerskare? Dit is lede van God se raad, onthou jy Psalm 82, the divine counsel, God has taken his place in the divine counsel, onthou jy dit? En terwyl ek die Here sien sit op sy troon, terwyl al die hemelse leerskare by hom staan, aan sy regter en aan sy linkerhand, sê die, het die Here gesê, wie sal Agab oorhaal, dat hy kan optrek en val by Ramot Gilead? En die een het so gesê en die ander een weer so.
Hoor wat vra die Here. Ek wil julle moet mooi oplet dan. Hy sê en die Here het gesê: "Wie sal Agab oorval dat hy kan optrek en val by Ramot en Gilead?" Iets interessant hierso. So die Here dit het geweet Agab gaan optrek na Ramot Gilead toe. Ja, natuurlik het die Here geweet. God weet alles. Maar het God dit voorordineer of het God did God foreknow it or did God predestine it? Onderwerp by wat ek gaan uitkom. En die Here het gesê, wie sal Agab oorhaal dat ek kan optrek en val by Ramot en Gilead? En die een het so gesê en die ander een weer so. Mense, wat is hier aan die gang? Stop net hierso. Die Here vra 'n vraag aan sy hemelse leerskare. Wie sal Agab oorhaal dat hy kan optrek en val by Ramot Gilead? En wat gebeur? Daar's 'n gesprek aan die gang. Wat ek het na die ESV toe gaan om hierdie net hierdie onthou net Agab het gesê, I saw the Lord sitting on his throne and all the hosts of heaven standing beside him on his right hand and on his left. And the Lord said, who will entice Ahab that he may go up and fall at Ramoth Gilead? And the one said one thing and the other said another. So duidelik sien ons dat daar's 'n gesprek aan die gang. Ek meen, het jy nou net geluister wat en neem jy in wat jy nou net gelees het, dat God sit op sy troon. Ons gaan nou weer by dit uitkom. Dis troonkamer, dis is throne room language. God sit op sy troon en die hemelse leerskare was aan sy linkerhand en aan sy regterhand. Hulle het by hom gestaan, sê die woord van die Here, aan sy linkerhand en aan sy regterhand. En die Here sê, wie gaan Agab oral en hom, hy vra, wie gaan Agab oral dat hy kan optrek en val in Ramot Gilead? En daar's 'n gesprek aan die gang. So, God het toegelaat dat daar interaksie is. Ek hoop nie ek verveel julle so ver nie. Maar hoor wat sê vers 21. Toe kom die gees, ruach. Onthou, en ek wil dit net sê, dis 'n neuter term. En ruach, as jy hoor, want jy kry nou mense wat sê, ruach beteken heilige gees. Dis glad nie wat dit beteken in die Hebreeus nie. Ruach is net 'n woord in God, dit is geeste of gees. Dis al wat dit beteken. Daar is wel, want ons weet wanneer die heilige gees is, dan sal dit ruach, HaKodesh wees, dan weet ons is die Heilige Gees, maar die Hebreeuse woord daar is net ruach, dis net 'n gees. Wie is hierdie gees? Wel, dit wys vir ons dat die lede van God se raad is nie hierdie vleis en bloed nie, dis hemelse wesens. En een van hulle, die gees, wie ook al hy in God se raad is, dis nie die Heilige Gees hierdie nie, toe kom die gees vorentoe en gaan voor die aangesig van die Here staan en sê, hoe weet ek dis nie die Heilige Gees nie? Die Hebreëus is duidelik dat dit nie die Heilige Gees is nie. En daar's vele ander, jy kan vir die sintaks en so voort, dit is nie die Heilige, dit is nie eens amper die Heilige Gees nie, want die Gees het gaan staan voor die Here en vir die Here gesê, dit is, wanneer ek gaan praat oor die drie eenheid uit die Ou Testament uit, sal hierdie vir julle meer sin maak. Maar anyway, toe kom die gees vorentoe en gaan voor die aangesig van die Here staan en sê, ek sal hom oorhaal. En die Here vra hom, sien jy die gesprek wat in die hemel in die gang is? En die Here vra hom, waarmee? En hy sê, ek sal uitgaan en 'n leuen gees word in die mond van al sy profete. So, die gees kom vorentoe en sê, I will become a lying spirit. Ek sal gaan in 'n leuen gees word, in die mond van al sy profete. En hy sê, dis nou die Here wat sê, jy sal oral, ja, jy sal ook oorwin, gaan en doen so. Nou antwoord Micha. En nou, kyk, die Here het 'n leuen gees in die mond van hierdie profete van u gegee. En die Here het onheil oor u gespreek. Wanneer ons praat oor die karakter en attribute van God, jy weet, ons weet niks wat ons behoort te weet. Die woord van die Here sê, ons weet niks wat ons behoort te weet nie. Mense het hierdie, en ek weet, dis grace nou, ek gaan 'n bietjie van die punt af, ek wil net iets vir julle net noem, terwyl ek op hierdie onderwerp is.
as ek nou voel, kom ons gestel nou, ek wat die ons gaan staan op 'n preekstoel, ek sê die Here het op 'n tyd 'n leengees, daar's 'n gees in die hemel wat 'n leengees geword het in profete se mond, en mense het nie regtig die Bybel geken nie, nie regtig, veral nie, want die waarheid is dat, nie almal het ken die Ou Testament regtig, en dit sê ek nou met groot nederigheid en so, maar nie almal praat van die gewone mense in die kerk, ken nie regtig, hulle weet van sekere hoofverhale uit die Ou Testament, maar hulle ken nie regtig. Sal mense dink ek praat, ek is besig met dwaalleer, terwyl dit in die woord van die Here staan. Dat dis duidelik van God af. Ons sien byvoorbeeld hierdie waar die Here ook vir waar die Here hierso 'n leengees gegee het om in profete se mond om te spreek. En net so terloops, jy sien dit ook byvoorbeeld met Dawid. Onthou jy toe die gees van die Here gewyk het van Saul af, het daar 'n bose gees wat deur die Here gestuur is vir Saul geplaag. 'N bose gees deur die Here gestuur vir Saul geplaag. Dawid moes op die harp gespeel het, maar ook sien ons dit in die Nuwe Testament, byvoorbeeld iets wat gaan gebeur aan die einde van dae en wat besig is om te gebeur. Hy praat hierso van, en ek weet ek gaan 'n bietjie van die punt af. Ek wil net iets oorbring wat ons moenie dink ons het die Here uitgefigure, as ek dit so kan sê nie. Ons moet baie nederig wees wanneer kom by die intendel, ons moet niks wees as ons by die, as jy verstaan wat ek bedoel. Paulus praat hier so, hy praat nou hiervan, julle ken hierdie gedeelte, ek weet, ek gaan 'n bietjie van die punt af, maar ek moet net hierdie oorbring om vir julle net die impak van daai verhaal te laat sien. Paulus praat, en julle almal ken seker, of baie van julle ken hierdie verhaal, en niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom, en die seun van die mens geroep, en die verderwer, die standaard wat, so gaan hy aan, en praat hy van, hy sal in die tempel van God sit en voorgee dat hy God is. Onthou julle nie dat ek het altyd vir julle gesê toe ek by julle was nie. En nou sê hy gaan aan in 2 Tessalonisense 2 vers 6. En nou, julle weet wat om te hou sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word. En gewoonlik word is dit die waar preke stop. En jy kan my toets wat ek vir jou sê. Gewoonlik is dit waar preke stop. Of ten minste by vers 7. En nou julle weet wat om te hou sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word. Want dan sal mense nou predikers spreek oor wat daai alles beteken ensovoorts, vir alles hulle oor die eindtyd praat. Vers 7 sê, want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk. Ek wil dit net in die Engels opjek wat hy sê. For the mystery of the lawlessness is already at work. Okay? Want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk, net totdat hy wat te jou uit die weg geruim is. En dan sal die ongeregtige openbaar word. Hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdel, die verskynning van sy wederkomst tot niet sal maak. Soos ek sê, hier by vers 9 rond is waar preke gewoonlik eindig, dan is dit alles oor die eindtyd wat mense daar praat. Vers 9 sê, hy wie se koms is volgens die werking van die Satan met alle kragte, daar en tekens en wonders van hulle. Ons weer praat van die antichrist daai, maar dis nie wat ek wil hê hulle moet oplet nie. Ek wil hê hulle moet kyk wat sê volgende verse. En met allerhande verleiding en ongeregtighede en die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het nie. Ek wil hê hulle moet oplet na hierdie gedeelte. Omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. So hy praat hierso van op die einde van dae mense wat nie die liefde tot die waarheid aanneem nie. Dis duidelik. Vers 11 en 12. Vers 11 spesifiek is 'n taboe vers wat jy nie hoor oorgepreek word nie. En daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur om die leuen te glo. En daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur om die leuen te glo. Therefore God sends them a strong delusion. Die King James sê dit. And for this cause God will send them strong delusion that they should believe a lie. Nou vra jy, is dit moontlik? Is dit wat die Here doen? Is dit nie wat in die Bybel, ons kan aangaan. Jy sien, hier is, dis hoekom ek met die taboe onderwerp besig is. Wanneer die mense God weerstaan, soos met Agab, kom ons kom terug by Agab. As jy God weerstaan, op 'n sekere tyd, en die Here weet alleenlik waar hy lyn is, dan is dit wat die woord van die Here sê, God gee mense oor. Ons lees dit in Romeine 1 vers 26, 28,
24, 26 en 28, dat God het hulle oorgegee aan 'n slegte gesindheid om voort te gaan. Hy praat daar spesifiek van die geigheid en al die goeders, maar God gee hulle oor. Maar verder, soos in 2 Tessalonisense 2, sê hy dat God, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie, het God hulle die krag van die dwaling gestuur om die leuen te glo, sodat hulle geoordeel kan word. Jy sien, daai hoor ons nie oor gepreek word nie, want dit pas nie in by... Ek praat nou nie van my nie, ek sit nou net iemand, kom ons sê nou maar net 'n naamie in, dit pas nie by my teologie nie, want die God wat ek elke Sondag oor praat, is net liefde en genade en vrede en alles, so daai pas nie lekker by my teologie nie, en ek verstaan demonies, daarom vermy ek dit. En mense, ons kan nie dit doen nie, dis deel van die woord van die Here. Jy sien, Agab het die Here vir my, het verhard teen die Here, het Baal gedien en sovoorts, toe sê die Here, okay, en die Here stuur in die geval van Saul was dit, het die Here 'n bose gees gestuur om hom te pla. In hierdie geval stuur die Here in 1 Konings 22 sê die Here, een van God se leerskare sê, toe die Here vra wie sal Agab oordeel dat ek kan optrek en val by Ramot Gilead, en die een het so gesê en die ander een weer sê so, dit is nou alles throne room, dis in die hemel hierdie. Toe kom die gees vorentoe en gaan voor die aangesig van die Here staan en sê ek sal oordeel, en die Here vra waarmee, en hy sê ek sal uitgaan en 'n leen gees word in die mond van al sy profete, en hy sê jy sal oordeel en jy sal ook oorwin en doen so. En nou hy sê Micha, en nou kyk die Here, dis die Here, hoofletters Here, Yahweh, Jehovah, die Here het 'n leen gees in die mond van al die profete van u gegee. En die Here het onheil oor u gespreek. Hallo, is mense hier? Is hierdie informatie nie vir jou awesome en kosbaar en ook terselfdertyd skokkend, maar ook om te sien dat there's a heavenly house, there's a heavenly court sien. Nou moet nou nie iets hier probeer insit en iets probeer opmaak wat ek nie gesê het nie. Ek gaan nie van as mense dit doen nie. Maar ons kyk byvoorbeeld om terug te kom na die hemelse se hof en se leerskare en lede van God se hof, dan kyk ons, moet ook na Daniel 7 toe gaan, 'n baie, baie, baie awesome gedeelte, veral, ek moet dit sê, ek moet dit hier inbring, ek wil al 'n preek daaroor toegewy het, maar ek soek die regte geleentheid, as ek uitgenooi word om by 'n kerk te bedien, dan wil ek graag praat oor die godheid van Jesus, want moslims sal sê, en ateëste sal sê, wel, Jesus het nooit die woorde gesê, ek is die seun van God, of ek is God nie, en dan meeste ouens kwyn terug en sê, ja, nee, wag, ek dink Jesus het eerste gesê, hy is God nie, en behalwe wat hy gesê het, ek en die Vader is een, maar dis nie direk dat hy God, dit kan beteken, moslims sal sê, wys my wat Jesus ooit gesê dat hy God is, of wat hy die seun van God het, gee my net 'n oomblik kans, jy weet, en, maar dit kom uit Daniel 7 uit, net vir, so terloops, maar, en hierdie is alles, hierdie is throne room scene. Nou, die woord van die Here sê, hy praat die vol beast, wat hy gesien het, hierdie het te doen met die einde van daar, maar ek wil ons moet gaan na vers 9 toe, daar selfs een liekie, wat ons sing, wat is die liekie se naam, dun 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 dun, glory and power to the ancient of days, from every nation, dit kom alles hier uit Daniel 7 uit, maar hoor wat sê die profeet Daniel, hy sê, kyk, ek het bly kyk totdat trone, let op die meervoud daar, ek het bly kyk totdat trone reg gesit is, duidelik heavenly council sien, ek het bly kyk totdat trone reg gesit is, en een ouwe van daar het gaan sit, hy sê die ancient of days, beteken die almagtige God, het gaan sit, weer eens, het hy gaan sit, net soos in Agabse verhaal, gaan sit, en sy kleed was wit soos sneeuw, en die hare van sy hoof soos wol, en sy troon was vier vlamme, die wiele daarvan 'n brandende vuur, Esegiel 1 en 2,
as jy Esegiel 1 en 2 vooral hoofstuk 1 gelees het, sal dit vir jou sin maak, dat hierdie is duidelik die hemelse troon, Godse troon, dis throne room scene, dis heavenly council hierdie, hierdie is duidelik Godse troonkamer, en a council wat aan die gang is. Hoe weet ons dit? Because there's thrones that was sit, that was placed, thrones were prepared, trone was reggesit. In vers 10 sê, 'n stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. En kyk wat is, wie is in die hemel, kyk wat sê hy, wat is in die hemel, duisendmaal duisende het hom gedien, en 10,000 maal 10,000 het voor hom gestaan, en die gereg het gaan sit, ek moet hierdie vir julle in die Engels lees, ek gaan dit net weer in Afrikaans lees, 'n stroom van vuur het gevloei, duidelik hierdie is ook, duidelik, hierdie maak het vir duidelik dat het God, die almagtige God is, wat op sy troon gaan sit, en voor het hom vuur het voor hom uitgevloei en uitgegaan, duisendmaal duisende het hom gedien. Ok, so nie allemaal wat in die hemel is, is lede van Godse raad nie. En dit is waar volgende week, en die week daarna, en die week daarna, en die week daarna, sy boodskapse taboe inkom, wat ek hoop julle nou uitsien, want dan gaan ons oor die hiërargie van Godse orde praat in die hemel, wanneer ons praat oor wat julle ken as engele. Duisendmaal duisende het hom gedien, en 10,000 het voor hom gestaan, en dit sê nie hierdie is engele nie, dit sê net daar het voor hom gestaan, duisend het voor hom gestaan, en die gereg het gaan sit, so again, among all of these thousands upon many thousands, there was them that went and they sat, kom ons lees om in die ESV, a stream of fire issued and came out before him, and thousands and thousands served him, and 10,000 times 10,000 stood before him. The court, hoe duidelijk wil hier het nie, the court sat in judgment, and the books were opened. En, ek is, selfs as ek het weer lees, ek is am awestruck, ek is am awestruck, want we see that the Ancient of Days, wie God die Almagtige is, gaan sit op sy troon, en ons lees van hierdie brandende vuur, en sy, die wiele en sovoorts, wat dis, dit is, dis Godse troon, dis die Esegiel 1, dis Godse troon, en langsom is daar troone neergesit, is daar troone neergesit, and the court, is dit nie wat ons net gelees het nie, and the court, mense, I get excited, the court sat in judgment, and the books were opened, en wat was hierdie, waarvoor het hierdie scene plaasgevind, so dat daar geoordeel kan word oor die einde van die, van Daniel, is van die, the end of the beast system that we read of, so jylle kan daar oor gaan lees, by jylle eie stilte tyd, maar God sit in die oor, sit op sy troon, die troon langsom, and the heavenly court, dis wat die woord sê, sat, and they sat in judgment, so is tyd vir oordeel, en nou laat God toe, dat die hemelse raad insaai, net soos ons gesien het in 1 Konings 22, oor hoe hierdie beest, ek sê beest, die gesig van die koninkryk, die koninkryk geoordeel gaan word, and the books were opened, en hier gaan ek nou amper aansluit by 'n volgende gedeelte, maar die books were opened, en dit is nog iets wat ons moet nou van die hemelse koord, en ek gaan dit nou vir julle bewys, ek sien die tyd, ek gaan een bykie, maar ons is ons hier om te leer, so ek meen, ek gaan nie te lang wees nie, maar ek wil net graag my rede klaar maak, want kan nie halfpad praat oor hierdie goed nie, maar in die hemelse koord is daar boeke, dis wat jou Bybel sê, so is daar boeke in die hemel, jou Bybel sê dit, nie net hier nie, maar veel ander plekke, dat die boeke is oopgemaak, en wat is in die boeke geskryf? Alles. Dit is een van die redes hoekom Jesus gesê het in Matteus 12, vir elke ydele woord wat die mens spreek, moet sal hy eendag voor moet rekenskap gee. Besef jy dat alles wat jy sê, word neergeskryf.
Alles wat jy sê word neerskryf. Jesus het gesê Matteus 12 vir elke ydele ek sê vir julle vir elke ydele woord wat die mens spreek sal hy moet rekenskap gee op oordeelsdag. En jy gaan nie jy kan nie sê ek het dit nie gesê nie want because it's written down in the books en ek kom nou by dit uit. En dank die Here vir sy bloed wat as die Here as ons tot bekering regtig tot bekering kom. Prys die Here daarvoor. So dit is Daniel hoofstuk 7, ek het net nog een throne room sien, is julle so ver by, volg julle, en sovoorts, moet nie nou vraag nie, as al later sal ek jy vraag beantwoord, maar sê net julle is nog sharp, en prijs die Here, en kom ons gaan aan. Dan gaan ons na Daniel hoofstuk 4 toe, een van my, baie gunstelinge gedeelte vir my, in Daniel hoofstuk 4, Nou, koning Nebukadneser het hierdie hoofstuk self geskryf en dit is sy getuienis hoe hy by die Here natuurlik uitgekom het. Jy kan gaan lees daarvan, wie was koning Nebukadneser? Koning Nebukadneser was die koning van Babylon gewees wat Juda beleer het 3 keer. Die derde maal het hy Juda heeltemaal het hulle Babyloniese ballingskap en weggevoer. Dit is waar die volk vir 70 jaar in Babyloniese ballingskap was. En alle artikels van die tempel behalwe die verbondsark en was nie weggedra gewees na Babylon toe nie, maar die ander goed was weggedra na Babylon toe gewees en Nebukadneser het in sy tempel gaan sit daarso. So, en hy het begin op een ego trip gaan, hy het begin heavy hoogmoedig raak, koning Nebukadneser. En raai wat gebeur, hy is koning ja, maar raai wat gebeur, hy gaan op die ego trip van hom, maar dit word opgeleid. Deur wie? Deur die hemelse leerskare. Hoor. Deur God en die hemelse leerskare. Koning Nebukadneser spreek en julle kan ek moedig julle aan gaan lees Daniel 4 vanaand as julle voordat julle gaan slaap. Nebukadneser, hy sê dat ek het Nebukadneser het rustig in my huis gelewe en was voorspoedig in my paleis. Ek het in 'n droom gesig gesien wat my verskrik het en droombeelde op my bed en die gesigte van my hoof het my verontrus. Daarop is deur my bevel gegee om alle wyse manne van Babel te bring, dat hulle my die uitlegging van die droom kan bekend maak. Toe die geleerdes en die besweerders en die kaldeers en die waarseers gekom en ek het hulle die droom vertel, maar sy uitlegging het hulle my nie bekend gemaak nie. Totdat uiteindelik Daniel voor my ingekom het, wie sy naam Belsasar is, na die naam van my God. So hier was hy bezig met, natuurlijk met sy, het hy, dis ook om my Daniel vernoem het na Belsasar, na sy God. En daar is weer eens God wat van gepraat word maar hier is in Aramees geskryf Richard Roops. En in wie se gees van die heilige gode is en ek het om die droom vertel. Hy sê Belsasar owerste van die geleerdes van wie ek weet dat die gees van die heilige gode in jou is en dat geen enkele geheim jou kwel nie. Vertel my die droomgesigte wat ek gesien het, namelijk die uitlegging daarvan. Wat nou die gesigte van my, ek gaan bietjie hier skiep, jylle kan dit gaan lees by die huis, maar hy sien nou een gesig en hy kry een droom. En dan sê hy hier in vers 13, kom ons lees vanaf vers 13 om die context te kry. Ek het in my gesigte van my hoofd, my bed gesien en kyk, een bode, dis een vreemde naam, jy sien dis omdat dit in Aramees, hoofstuk 2 af in vers 4 tot by hoofstuk 7 in Daniel is dit in Aramees geskryf, maar hierdie bode, wat sê die Engels, wat is hierdie bode, wat is dit, kom ons kyk wat sê die Engels, wat is dit, ons gaan na die ESV toe, en hy sê, I saw visions of made and I lay on my bed and behold a watcher, vir julle wat gaan die toekomstige taboe reeks volg, julle gaan hierdie woorde nog meer en meer sien. So die Afrikaans is vir my heeltemal duidelik daar nie, maar die Engels is baie mooi. I saw the visions of my head as I lay in bed and behold a watcher. A watcher. Okay, kom ons lees hier aan, gaan ek het verduidelik. And now sê wat die watcher is. A watcher, a holy one, came down from heaven. He proclaimed out loud. Who proclaimed? The watcher. He proclaimed aloud and said thus, chop down the tree and lump off the branches. En dan sê hy, maak hom skoon en,
but leave the stump of its roots in the earth, bound with a band of iron and bronze amid the tender grass of the field. Let him be wet. Nou, dit praat nou van Nebukadnezar, wat gaan in Afrikaans vir julle daar lees. Hy sê, die watcher spreek nou, die bode in Afrikaans, die bode is nie vir my mooi daar nie, maar die Afrikaans, ach, die Engels sê vir my mooi, die watcher spreek, hy sê die watcher is die heilige, en hy spreek en hy sê, maar laat sy penwortel in die aarde staan, en dit met band van yster en koper en groen gras van die veld, en laat hy deur die dou van die hemel nat gemaak word, en saam met die diere deel hy aan die plante van die aarde, so dit is Nebukadnezar, iets gaan omtref, Hy tref iets om, en dis 'n straf wat oor hom kom. Laat sy hart anders wees as die van 'n mens, en 'n dierehart aan hom gegee word, en laat hy sewe tydperke oor hom heen gaan. En, weer eens die Afrikaans, hoor wat sê hy, op 'n besluit van die bodes berus die bevel, en 'n woord van die heiliges is die saak. Met die bedoeling dat die lewendiges kan erken dat die allerhoogste mag het oor die koningskap van die mense en dit gee aan wie hy wil en die nederige onder die mense en so gaan hy aan. Dit is wat hy in die Afrikaans lees. Kyk hoe lees hy in die Engels. The sentence is by decree of the watchers. Sien julle hoekom ook baie van die ESV, want hy sien naast aan die Dead Sea Scrolls natuurlijk ook, maar hy sê, the sentence, this that is going to happen to Nebukadnezar, is a sentence by the decree of the watchers. Who is the watchers? I'm coming to that. But, hy sê, the sentence is by the decree of the watchers. The decision by the word of the Holy ones, in die meervoud, so it was again by the decree of the watcher and by the decision of the holy ones. Who is the holy ones? Those that sits in this, in die hof, in God, in die hemelshof. To the end that the living may know that the Most High rules the kingdom of men and gives it to whomever he sets over. En nou gaan hy aan. En Daniel interpreteer vir hom die droom en hy sê vir hom toe Daniel vir hom sê it is you, O king, who have grown and become strong. Your greatness has grown down and reaches to the heaven and your dominion to the ends of the earth. And because the king saw a watcher, again the word a watcher, because the king saw a watcher, a holy one, coming down from heaven, saying, chop down the tree and destroy it, but to leave and stump in its roots and its earth, leave it in the earth, bound it with a band of iron and bronze in the tender grass of the field, and let it be wet with the dew of heaven, and let his portion be with the beast of the field, till 7 periods of time passes over him. This is the interpretation of King. It's a decree. Hoor wat nou gaan. Kijk hier so, hy sê, this is the interpretation of King. It's a decree of the Most High. Nou wil ek julle vraag, hoeveel most highs is this? Hoeveel most highs is daar? Net een. There's only one most high God. I mean, there's only one creator God. So hier sê Daniel, sê hy, en dit is weer eens, troonkamer sien hierdie. I say that it's a watcher that came down. The watcher is a holy one. Wat beteken die woord watcher in die Aramees? Dit beteken those who are awake and who watches over the affairs of men and that writes down. Dis hoekom daar hemelse boeke is. En as ek nou in Openbaring ingaan, gaan julle dit ook sien. Hierdie is nie 'n engel nie. Dit is hoër as 'n engel. Dis hoekom ek sê, soos ek aangaan met die taboe, bly net ingeskakel. Jy kry range. A watcher is a baie hoër rang. Dit is ek wil nie namens die Bybel praat nie, maar jy kan het sien as die benei Elohim, die seuns van God. And it's part of those who are in God's counsel, in God's court. The court sat in judgment, onthou julle Daniel 7,
and the books were opened. Hierso kom hy en hy sê die watcher kom na Nebukadnezar toe en hy sê this is by the decree of the sentence is by the decree of the watchers. Want Nebukadnezar sê I saw a watcher and he came down and the watcher and I net so terloops daai taalgebruik is baie familiêr met as jy intertestamental period dokumente bestudeer van die, wat geskryf is en natuurlik wat Jesus ook van geweet het en wat jou Bybel daaruit quoteer, een van daai dokumente is die boek van Enoch. Nie dat ek dit weer eens plaas en ek sê nie dit is I do not give it canonical status, I do not say it's inspired, but it is part of the literature that the writers of the Bible read. Bybelse skrywers was nie dom nie, hulle het gelees. Hulle het geweet wat aangaan om hulle en hulle het gelees, hulle het geweet. So natuurlik Enoch is daar, dit word baie na toe verwys in die Bybel, maar waar dit uit direk gekwoteer word is uit twee boeke uit Petrus en natuurlik uit Judas uit. Petrus kwoteer uit Enoch uit en Judas kwoteer uit Enoch uit. Wat interessant is, weer eens, ek gee dit nie canonical status, met ander woord, ek sê, dit moet nie deel wees van die kanon of van die geïnspireerde woord van God nie, maar dit is steeds interessant vir sy geskiedenis en vir sy grammatisie ensovoorts, dat en die skrywers van die Bybel het gelees, en wat sê Enoch, hy praat van die watchers that came down on the Mount Hermon, op die berg Hermon, waar 200 watchers, en dis die taalgebruik wat Enoch gebruik, 200 watchers het versamel, ek kom nog by dit uit, en natuurlijk kan brei dan Petrus praat daarvan, Judas praat daarvan, Genesis praat daarvan, so daar is baie verwysings oor wat het precies daar gebeur, en dan natuurlijk is in die Dead Sea Scrolls is daar ook boeken gevind wat daarop uitbrei, tussen die Oud Testament wat gekry is by die Dead Sea, dis deel van my area van studies daai, maar nie te min, praat Enoch van die watchers, the watchers that came down and that swore an oath op die berg Hermon, en daar is vir interessantheid, ek sal dit noem as ek al die bewyse voor my het, van 'n sekere archeoloog, wat, ek denk was Charles Warren, wat al gekry het, a placard, a type van, wat by the decree of the watchers, ek sal veel aanhaal wanneer ons by dit kom, wat op die berg Hermon, maar anyway, so om terug te kom na hierdie toe, is, ek wil nie die mekaar maak nie, die watchers is een rang in Godse orde. En hulle watch, hulle is, dit is wat die woord ook in die Aramees beteken, is to be awake, to be watchful over the affairs of men. And I say, this is by the decree of the watchers, I say the watchers, a holy one came down, so a watcher is a holy one, okay, he came out of heaven, and this is by the decree of the watchers, by the holy ones, by the holy ones, wat hy gesê het. Ek gaan dit net weer veel, ek wil begin afrond, maar kan nie net oorgee, en nie uit die openbaring nie, ek moet veel uit die openbaring uit lees, hy sê so, the sentence is by the decree of the watchers, the decision by the word of the holy ones. Weer eens, dit is deur die hemelse hof, is dit gesê, dat dit gaan plaasvind, dat jy Nebukadnezar gaan nou vir 7 tydperke, gaan jy soos 'n dier leef. So hierso sê hy duidelik, the sentence is by the decree of the watchers, the decision by the word of the holy ones, in meervoud, wat beteken, is duidelik throne room scene hierdie. En dan sê hy, hierdie interpretatie, nou sê Daniel, is a decree by the most high. So, wie het uiteindelik dit goedgekeur, soos ek vroeger gesê het, alles, God het toegelaat, dat daar een gesprek is, om te sê, wat gaan met Nebukadnezar gebeur. Ons sien het uit hierdie verhaal uit, because there was a decree by the watchers, want hulle moes daarover gepraat het in die hemel, hulle moes gepraat het en gesê, oké, okay, dit gaan met Nebukadnezar gebeur, en die Here het, kom ons sê, sy
gesê, sy goedkeuring kan ek sê daarvoor gee, because it's also by the decree of the Most High, dit is by die allerhoogste, dit is by the decree of the Most High, met ander woorde is God wat dit uitvoer, maar hy het toegelaat dat die hemelse raad daaroor besluit, hoe dit gaan plaasvind. So, geliefdes, ek gaan net vinnig hardloop na die Nuwe Testament toe en vir julle daaruit lees, dat julle net bietjie meer kan sien, maar ons sien duidelik dat daar's ten minste 7 boeke in die hemel, ek gaan vir julle wys, daar's in die hemel is daar boeke, en alles word daarin opgeskrywe, en die woord van die Here maak het vir ons duidelik, maar kyk soos byvoorbeeld Openbaring, kom ons gaan na Openbaring 11 toe eerste, Openbaring 11, en ons lees daar sommer in vers 19, en dan wys ek julle net van hierdie hemelse sien wat in die hemel aangaan. Hy sê, en die tempel van God het in die hemel oopgegaan, en sy verbondsark is in die tempel gesien. Nou, dit is in die hemel hierdie, die Bybel sê, die tempel van God is in daai tempel, hy sê, en die tempel van God is in die hemel gesien, en het oopgegaan, en sy verbondsark is in die hemel gesien. Openbaring 15 sê hy hierso in vers 5, sê hy, en na hierdie ding het ek gesien en kyk, die tempel van die tent van die getuienis in die hemel is geopen. Die Engels lees dit as volg. Hy sê, and after that I looked and behold, the temple of the tabernacle of the testimony in heaven was open. So kan julle sien, daar is a tempel in die hemel, it's the temple of the tabernacle, of the testimony that is in heaven. En hoor wat sê hy verder, and the 7 angels came out of the temple. So hulle is in die tempel, dan kom hulle uit. Jy sien die heel tyd, as jy Openbaring bestudeer, sal jy sien, hulle gaan in en uit die tempel in en uit. And the 7 angels came out of the temple, having the 7 plagues, clothed with pure white linen. Dan sien ons wat hulle doen, hulle gaan in en uit. Hulle is heel tyd, is hulle in en uit in die tempel. Openbaring 14, daar in vers 15, hoor weens wat sê, and another angel came out of the temple, crying of a loud voice, to him that sat on a cloud, thrusting thy sickle and reap, and maar jy sien, hy kom uit die tempel uit, and another angel came out of the temple, which is in heaven, so hier sien ons ook, daar is die hele tyd, het is besig in die hemel, as ek het so kan sê, in Openbaring 16, byvoorbeeld hier in vers 17, and the 7th angel poured his vial into the air, and there came a great voice out of the temple of heaven. So daar's 'n stem wat uitroep, from the throne. So waar's die trone? Ons lees dit in Openbaring, dat die trone is in die hemel, in die tempel. Saying it is done, and there were voices, and thunders, and lightning, as of a great earthquake, such as, praat van wat gebeur in die hemel. Ek wil probeer vir julle 'n prentjie skep, kan julle sien, dat hierdie is hemelse troonkamer, this is heavenly throne room scene, where decisions are made, and where angels come and go, waar engele kom en gaan, en waar daar boeke is, en boeke word oopgemaak, en word uitgelees, en ek meen Openbaring 21 vers 22 sê, and I saw no temple, okay, die praat van uiteindelik is daar nie meer 'n tempel nie, maar selfs Openbaring 20, hoor wat sê hy, hy praat van, en jylle kan dit by die huis, kan jylle Openbaring 20 weer gaan lees, en dan praat hy van die trone wat reg gesit is, weer eens trone in die hemel, ensovoorts, en dan lees ons van die finale oordeel, en hiermee wil ek afsluit, en ek het 'n groot wit troon gesien, weer eens 'n troon, hierdie is troonkamer, het throne room sien, ek het 'n groot wit troon gesien, en hom wat daarop sit, voor wie sy aangezig die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie, en ek het die dode klein en groot voor God sien staan, so hoeveel mense gaan voor die Here staan? Klein en groot, die hele aangezig van die Here, allemaal, ek meen allemaal gaan daar staan, bedoel wel, ok, as ons praat oor oordele, maar ek wil nie nou afgaan van die punt af nie, kom ons bly net hier so, en ek het die dode klein en groot voor God sien staan, en die bottom line is, allemaal gaan voor God staan, dit is dus, daar is geen twyfel nie, ek en jy gaan alleen eendag voor God staan, en die boeke in die meervoud, en die boeke is geopen, en 'n ander boek, die boek van die lewe is geopen, en die dode is geoordeel,
na wat in die boeke geskryf is, volgens hulle werke. En hy sê die dode gegee wat daarin was, en die dood en die doodryk het die dode gegee wat daarin was, en hulle is geoordeel elkeen volgens sy werke. Elkeen word geoordeel volgens hulle werke wat opgeskryf is in die boek natuurlik. En dan sê hy hier in vers 14, in 15, en as het bevind is dat iemand nie opgeskryf is in die boek van die lewe, en kan jy sien dat hier is een ander boek weer, die boek van die lewe, as hy, sy naam nie daarin opgeskryf is nie, is hy in die poel van vuur gewerp. Hierdie bring moet een vrees in jou bring, en ek weet, mense sê, ons moet nie die Here vrees nie, wie dink jy is jy om sulke goed te sê? As jy gaan kyk wat, ek meen, jy, as, van, mense, as jy die Bybel bestudeer, dan kom jy achter, God is nie jou chommie nie. Ja, hy noem ons vriend, genadiglik noem hy my sy vriend. Maar God is nie my chommie nie. Psalm 51 sê God, you thought I was altogether like you, I'm not a man. Dis wat God sê. Mense sê, ach my daddy, en ek bedoel met, ek wil vanavond een punt vir jou maak, na vanavond sy lesing, dink ek, jy kyk bykie met ander oë, hopelik, na God, en dat, as jy gaan kyk wat Daniel, toe Daniel die Here ontmoet het, het hy soos 'n dooie neergeval, toe Johannes, in die boek van Openbaring die Here ontmoet het, hy soos 'n dooie neergeval, Esegiel het soos 'n dooie neergeval, Jesaja het gesê, toe hy in die troonkamer van God ingaan, Here, ek is onrein, en een van die serafs, ek gaan nog by dit kom in taboe, het moes sy lippe rein gemaakt het, ek dink jy besef, net om te, ek meen, wat hier my gedagtes aangaan, het genadiglik, wat ek weet van my studies en sovoorts, vanuit, oor die taboe reeks en meer, is daar so 'n eerbied in my hart vir my God, liefde, verseker, liefde en, obviously, al die dinge wat mense nou gewoond is aan, maar ook een ernstige, diep respect vir God. En nie net, dis voorbij die woord respect is so 'n kort woord, dis so ietsie wat, dit is voorbij, dit iets God fearing, it's, Lord, I know who I am but dust and clay, but thou art the great I am. You are a yeh, a shir, a yeh. You are. I am that I am. Ek weet, dan kom hier die eerbiedige, en dit wat jy vanavond lees, en wat ons lees van die boeke in die hemel, en dit daar's, dis, maak het jou, moet het my bang maak vir die Here? Wel, ek hoor nie oor hoe mense voel nie. Ek, persoonlik, weet die ons, vrees die Here, eerbiedig, respectvol, enzovoorts, maar ek is ook bang vir die Here. In die sin van, God is nie my chommie nie. I cannot play around with God. Wie, mense wat ook vandag vir die Here jy en jou sê, wie dink jy is jy, besef jy met wie jy praat, besef ja Here jy, en wie dink jy is jy, jy moet jou Bybel lees en verstaan wie God is. Ek meen, ek hoop dat die taboe reeks bring vir jou een bykie uit oor wie, net as ek dit net kon regkry om jou net 1 centimeter, nie ek nie, maar die gees van die Here, jou net 1 centimeter nader aan die Here kan skuif, dat jy kan verstaan, who is God. Ek meen, as jy Esegiel gaan lees, dat Esegiel sien die gerups met die vier gesigte, ons kom by dit uit, hoekom dit vier gesigte was, en waarop het sin gespeel, in die wiel, en dis nie a jou of ou wat mense aan dink nie, maar dit is die wiel in die wiel met vuur, en Daniel wat sê, stroom vuur het uit Godse troon uitgevloei, en duisend op tiental duisend het voor die Here gestaan, and the heavenly court sat in judgment. Ek meen, dit bring my en sê, Here, U is God. Kedosh, heilig is die Here. Ek meen, ek hoop dit bring, en vanavond wil ek jou vra, hoe lyk jou saak met die Here Jesus? Is jou naam geskryf in die boek van die lewe? En as jy sê, ek weet nie, hoekom maak jy nie vanavond die kees om die Here Jesus te dien nie? Ek wil vra, niemand skakel af nie, asblief bly ingeskakel vir 'n oomblik. As jy vanavond sê, ek weet nie of my saak met die Here reg is nie, vra ek jou, hoekom maak jy nie seker nie?
jy sê, hoe kan ek? Romeine 10 vers 9 sê, as jy met jou mond die Here Jesus bly, met jou hart glo dat God hom uit die dood het opgewek, en dan sal jy gered word. Die bloed van die Here Jesus Christus kan al jou sondes wegwas. Al die dinge wat in die boek van die lewe geskryf is, al jou werke wat boos en alles was, al wat het kan wegwas. The only thing that can wash away my sin is nothing but the blood of Jesus. Only the blood of Jesus. Not my works can I bring in what I've done, but simply to thy cross I cling. Net die bloed van Jesus. Het jy Jesus Christus al regtig aangeroep as jou persoonlike saligmaker, redder en verlosser? En as jy sê, ek het nie, of ek weet nie, of ek het teruggeval, wil jy nie vanavond na die Here toe kom nie. Bid saam met my. En uit jou hart uit, daar waar jy is, gaan op jou knie. Of buig net jou hoof, en sluit jou oë, en sien die Here. Sien die Here. Ek meen, ek kyk vandag na 'n prentjie, ek wil eintlik het vir julle wys net voordat ek bid. Toe ek hierdie prentjie sien, ek wil so graag vir my prentjie daarvan 'n Petrule skildery maak, maar ek kan nie, want dit is te, want ek weet wat hierdie impliseer. Vir mense is dit dalk net woorde en ietsie, maar ek weet wat die, wat dit impliseer. Hierdie, dit is, the great I am. En sien net die Here op sy hemelse troon, wat, en sien die Here Jesus, en wil jy net hierdie gebed saam my bid, as jy vandag sê, Here, ek wil na u toe kom, en ek vra u vergewe al my sondes, en ek wil seker maak, my naam is geskryf in die boek van die lewe, en die buig jou hoof, en bid hierdie gebed saam met my, uit eerbied en vrees vir die Here. Sê, hemelse Vader, bid dit hardop saam met my. Sê, hemelse Vader, ek erken ek is 'n sondaar. Ek is verlore. Ek het 'n redder nodig. En daar is net een. Sy naam is Jesus Christus. Here Jesus, vergewe al my sonde. Was my skoon met u bloed. Maak my 'n nuwe mens. U het vir my gesterf aan daardie houtkruis. En u het uit die dood uit opgestaan. En u is die Seun van God. U is God. En ek roep u nou aan as die Here van my lewe. Ek vra dat die kosbare bloed my sonde sal wegwas en my sal rein maak en my sal heilig. Vul my met die Heilige Gees en leer my om te wandel in u weer. Skep 'n hongerte in my vir die geregtigheid van God en om die woord te lees en te bestudeer, en vul my gees, siel en liggaam, murg, been, bloed, vul my, Here, dat ek vol van u sal wees. En ek maak op hierdie dag die keuse om Jesus aan te roep as die Here van my lewe. En ek dank u daarvoor. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, dis my groot voorreg om saam met julle te kom gekuier het, en ek wil julle vra, bly asseblief ingeskakel vir die taboe reeks. En as julle as jy hierdie taboe reeks geniet, asseblief sê vir ons, en as jy daaruit leer, en as jy dalk nou net jou hart vir die Here gegee het, ek sal graag wil weer daarvan. Inteendeel, ek wil jou vra, wil jy nie net nou, al is dit so laat, maak jy saak nie, bel net 3 mense, kontak net 3 mense, nie mense wat jy nou weet, ek bedoel dat het vir jou bietjie ongemaklik is, dat jy uit jou comfort zone uitkom, en dan sê vir mense, ek het nou net my hart en lewe vir Jesus gegee. Kontak my gerus by die 083 nommer, of spesifiek vir Maritza by die 076 nommer, en vertel ons van jou keus om die Here Jesus aan te geneem het as jou redder en verlosser. En
Ek wil jou vra met die taboe reeks, bly asbief ingeskakel, sal jy ander mense vertel van hierdie reeks? Denk jy nie, mense het nodig om dit te weet en te hoor van die Here nie? En ons gaan aangaan en jy sal so opreg weer saam met die Here, of jy sal so opreg groei in die Here. En ja, ek wil altyd, soos ek altyd afsluit, as jy geleer het, en as jy kosie kry, vra ons asseblief nederig vir die finansiële ondersteuning. Ons het die kinderhuis, ons het die bediening. Ek en my vrou is altyd voltyds, my vrou is voltyds by die kinderhuis, ons is in die bediening. Asseblief ondersteun ons. Ek meen, dit is, die woord van die Here sê, dat dit is wat ons moet doen. So, die Here seën vir u, en dan sien ek u volgende week, as die Here wil. Amen.